Ek verklaar vandag oor jou lewe 'n oorweldigende vrede oor jou gedagtes en jou hart. Mag die vrede van die Here jou bewaar. Filippense 4 vers 7 sê en die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Dat jy op hierdie oomblik dalk voel jy verstaan nie. En dat die storms om jou waai en die winde daar is en die reën en die water oral is. Mag jy vandag weet dat die Here sê ek verklaar oor jou lewe 'n tyd van vrede. Ontvang dit, glo dit, verklaar dit vandag. Die Here sê ons moet ons vrede vooruitstuur vir situasies. Mag die Here se vrede vandag voor jou uitgaan in jou werk, in jou omstandighede, in jou finansies, in elke situasie van jou lewe. En mag hy vandag vir jou die oorwinning gee. Vrede is nie die afwesigheid van storms nie, maar is die teenwoordigheid van God in daardie storm. Dis vrede. Sy vrede beskerm jou binneste en sy vrede is ook 'n geestelike wapen. En daardie vrede gee die Here vandag vir jou. Kan ek vir jou bid vandag? Vader, in die naam van Jesus bid ek vir vrede. Ek bid dat daar vrede in jou hart sal kom en dat jy sal bewus word die Heilige Gees bring nou vir jou spesiale vrede vir die situasie waarin jy is. Mag God jou krag gee en sterkte in Jesus se naam. Amen. En God bless.